Ja, gut, ist sogar unsere Verteidigung von der Hukum, also dass die Investitionen in die Ökonomie zunehmen, dass da eine Zunahme ist in die Verbrauchsbestellung von Haushaltung. Um das zu verteidigen, kann ich auch uns Vergleichung für unser Modell herschreiben. Und es hat uns überwiegend Vorwaarde. Vraag, die totale vraag is gelijk aan die vlak van productie en inkopen. Totale vraag bepaalt totale productie en inkopen. Ons totale vraag bestaan uit verbruiksbesteding plus investeringsbesteding plus overheidsbesteding. Als ons nou ons verbruiksverhouding kyk of ons gedragsvergelijking prijshoudings is verbruiksbesteding is gelijk aan autonome verbruiksbesteding plus klein C grensverbruiksgeneigdheid inkome. Ons investeringsfunksie is autonoom. G is autonoom. En belasting is ook autonoom. Die vraag is nou, wat gebeur hier as daar 'n toename is in die investeringsbesteding? Dit kan wees dat daar meer vertrouwen in die toekomst is deur firmas en sodoende stijg investeringsbesteding. Naarmate investeringsbesteding stijg, is daar dan 'n toename in die totale vraag in die ekonomie. Soos wat totale vraag stijg, so stijg totale inkome in die ekonomie. En nou, omrede totale inkome en produksie in die ekonomie stijg, kry ons dus 'n toename in die verbruiksbesteding van huishouding. So mens kan die verwantskap opsom deur te sê, indien investeringsbesteding toeneem, neem die totale vraag in die ekonomie toe, neem die vlak van inkome produksie toe, neem die verbruiksbesteding toe. En hierdie is natuurlik die hele vermenigvuldigersproses wat om die gang is.